Wat is die emosie? Die uitdrukking van een gedachte wat een gesindheid veroorzaakt. En die optrede van dit is gewoonlik in woorde. En als iemand anders die woorde ontvang, ontvang die persoon die geest van daar die emosie, en die persoon sal weet, is jy kwaad, is jy opgewonde, is jy blij. So ook God. Godse gesindheid was, kom hy bring vir jou een ewige verlossing, zodat ek en jy hom kan geniet in een emosie van sy akapai liefde. En het begin in Godse gedagtes, jy in sy gedagtes, en Godse uitdrukking van dit in woorde, en hier staan ek vanoggend met die woord in my hand. En weet jy wat is hartseer? Omdat ons nog bezig is met die Bijbel en nie die woord nie, ontvang ons nie die gees van die woord nie. Jesus sê, my woorde is gees en my woorde is lewe. En my gebed vir ons as bediening is, dat ons by 'n plek so sal uitkom, dat ons sal lewe. Maar na vanoggendse boodskap gaan dit vir jou sin maak. Want vandag is deel 3. Die uur is vir ons daar om uit die slaap wakker te word. Want nog min het hierdie weg wat na die lewe lei gevind. So kom ons begin vandag. Kom ons begin. Kyk gou wat sê Romeine 5 vers 12 tot 14. Romeine 5 vers 12 tot 14. So kom ons begin. Romeine 5 vers 12 tot 14. Ek gaan een paar goed op die bord lê, een paar goed vir ons neerskryf, gaan vir ons een fondasie lê, en dan gaan ons uitkom by een baie interessante onderwerp, wat maak dat ek verstaan hoekom mense, kinders van die Here, so reageer soos hulle reageer. Kyk wat sê Romeine 5 vers 12. Daarom soos deur een mens, sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat allemaal gesondig het, want voor die wet was daar al sonde in die wêreld, maar sonde word nie toegereken, as daar geen wet is nie. Vers 14, toch het die dood geheers, vanaf Adam tot op Moses, ook oor hulle wat nie gesondig het in die gelykheid van die oortredinge van Adam nie, wat een voorbeeld was van hom wat sou kom. So met ander woorde, kom ons beginne, Adam bring sonde in. En ons weet die dood het reeds geheers. Adam bring sonde in. En kom ons sê, Adam bring die dood in. Hoekom is daar vandag nog sonde? Jy, hy sê in die week vir my, hy sê vir my in die week, kan ek mis, hy werk rof met my? Weet jy hoekom? Want ek wil lewe. Hy sê in die week vir my, as Adam sonde ingebring het, maar hy het my sonde hoekom is daar dan nog sonde en om dit gou vir jou help. As Adam sonde en die dood ingebring het, maar hy as laaste Adam het 'n verlossing gebring, hoekom is daar nog sonde en hoekom gaan die mens nog dood? Gaan die mens
dood en doen die mens nog zonde, omdat jij die zonde doet, omdat jij dood gaan, of doen die mens nog zonde, gaan die mens nog dood, omdat die mens nog steeds zit onder. En die mens niet glo. Dis die rede. Daarom, hoor mooi lig van die wereldbediening, daarom sal ons as lichaam, as kerk, moet beginne glo om nie dood te gaan. Nie, anders sal Adam al die pad, dit wat hy op die mens kom oordraad, heers. Daarom kan die regverdige nou weer uit sy en jou geloof is nie omdat jy oulik is nie. Jou geloof, die oortuiging van jou hart is in dit wat hy vir jou hier kom doen het. Met ander, hoe gaan jy ophou met sonde? Uit jou eie vermoë kan jy nie ophou met sonde nie. Jy sal in jou hart moet begin oortuig word wat sy verlossing hy vir jou gebring het en dan sal sonde jou begin los. Soos die dood jou sal beginne los. Soos siekte jou sal beginne los. Hoekom los dit jou nie? Een rede, jy ons het nie idee wat beteken die woordjie geloof en glo nie. Ek gaat bedien. Ons glo dit nie. Ons glo dit nie. Ons weet, hy het vir ons een ewige verlossing gebring. En as jy dit sê, word die wegraping ons dadelijk vir jou kwaad, want hulle wil weggeraap word, en dan sal daar weer 1000 jaar geheers word van vrede. En hulle tydlijn is uit. Kijk gauw, hoe lyk hierdie verlossing? Ek gaan rustig bedien, ek probeer my best om korter te bedien, maar ek sukkel met dit, want hierdie goed is een leefwyse. Kijk hoe interessant het, wat sê Hebreërs 9? Kijk gauw, wat sê Hebreërs 9? Hebreërs 9 vers 9 byvoorbeeld. Ek wil vir jy ietsie wys vanoggend, ek lê eers 'n lekker fondasie voor ons beginne bedien. Voor ons beginne bedien, Here, jy's goed, kom sê bietjie saam met my, hy's goed, hy's wonderlik, hy's fantasties, hoe is lekker om te lewe. En as ek die water vat, alles is blauw, jy is so baie blauw, Fanny is blauw, allemaal is blauw, Johnny is blauw, manne, jylle kan blauw wees, maar moet net nie vir die blauw bulle skree nie, sorry Niels, daar is Dirk ook blij, daar kom Dirk, daar is Dirk ook, is een grapie, ek gaan stukkie water gauw vat. Kijk gauw wat sê Hebreërs 9 vers 9. Dit was een beeld met die oog op die teenwoordige tyd, waarin daar gawes en offers gebring word, wat die diens verrig, nie na die gewete volkome kon maak nie. Sê jy saam met my ooggats. Hier word gepraat van jou gewete. Dit is hoe ek wil bedien vanoggend die, maar ek gaan maar so bedien. Hoekom jou gewete? Ek gaan vir julle dit verduidelik, hoe mooi is dit. Voor dit, was die gewete van die mens sluimerend. Want hierdie mens, as hy sonde gedoen het, het hy 'n offer gebring. Hulle kon 'n duif bring, hulle kon 'n bok bring, hulle kon 'n lam bring, dan het hulle offer gebring, en dan was hulle sondes bedek. En toe besluit God, wag, hy bring dit om verlossing, hy bring vir die mense ewige verlossing, en toe gee God sy offer, die perfekte lam, vir eens en vir altyd. Sodat die mens, sy gewete, sy hart, onthou julle verlede sondagse boodskap, Jesus is die weg, die waar die lewe, niemand kom na die Vader nie. Toet ons gedink, dis hier vanaf jammel toe, nee, dis van jou sielmens, jou denke, jou bewustheid, na jou hart toe.
God soek ons harte. Hoekom? Want hy die ewigheid in die hart van die mens geplaas. Jou issues, jou tekortkominge, die goed waarmee jy sukkel, jou vrese, jou bekommernis, kom uit jou eie hart. Spreuke 4:23, bewaak jou eie hart, want uit jou eie hart kom al die issues van jou eie lewe. Ek moet gou vir iemand dit sê. Dit beteken, die omgeving waarin jy is, die omstandighede waarin jy sit, waar vandaan kom dit? Sê gou vir my, die ekonomie van hierdie land, is jy in hierdie ekonomie, of is jy omstandighede wat kom uit jou eie hart? Sê vir my, is God groter as jou omstandighede? Maar waar is God groter as jou omstandighede? In jou hart. Hoor julle wat ek sê? Hoe dit daar gekom, precies wat ons in bediening bedien, jy het dit gehoor, jy het dit gesien, jy het dit gevoel, toe gee jy dit die emosie, en nou sit jy met dit in jou hart, en uit jou hart skep jy dit, en dan doen die persoon dat wragties, en dan is het die persoon se skuld, maar eindelijk was dit in jou hart. Hoekom soek God? Hoekom is jou gewete so belangrik? Want hier was Heilige Gees nie deel van die opset nie. Hier kon jy 'n offer bring. Toe besluit God, genoeg is genoeg. Hy soek jou hart. Hy wil hê jy moet lewe, want hy weet die lewe kom uit jou hart, en toe word jou gewete wakker gemaakt. En nou kan jy deur die Gees, dieselfde Gees wat om die dode opgewek het, wat in jou hart is, gelei word. En hoe word jy deur die Gees gelei? Deur jou gewete, dis nie ons preekie, ek noem het maar net, kom ons gou verder, vers 10, omdat dit net bestaan het, in spuis en drank, en verskillende wassinge, en vleeslike verordeninge, Hebreërs 9 vers 10, wat opgelê is, luister nou baie mooi, tot op die tyd van herstel, sê eers, Here, jy moet help, kyk wat sê God vanoggend, hy sê, hierdie goed was alles daar, tot op die tyd van herstel, met ander woorde, na die kruis, sy verlossing was gewees, om alles weer te, nie om jou weg te raap die kerk, nie om jou te laat doodgaan, en jou in die hemel te kry nie, om alles om jou, om alles in jou, om alles op die aarde weer te kom, herstel. Met ander woorde, as jy vanoggend hier sit, en jy sit met die financiële issue, jy sit met die huweliks issue, waar kom het vandaan? Uit jou eie hart. En ons gaat die los, ons gaan het inbring. Jesus, die Heere geef my goed, om jou te help. Met ander woorde, as jy vanoggend hier sit, en jy sit vanoggend met die bewustheid, jou moeilikheid gemeer word. Hallo Adam. Maar as jy vanoggend in die bediening sit, en jy sit met die bewustheid van, halleluja, hier is herstel. Hallo Christus in jou. Hoekom sien so die herstelie? Want die lichaam van Christus is verdeeld. Die helfte wil gaan, die ander helfte wil ontvlug, en so een of twee wil bly. Vir die herstel. Dis hoekom hy sit aan die rechterhand, en hy wacht. Vir die herstel. Hy sit aan die rechterhand, en hy wacht nou vir die wederoprichting, die herstel van alle dinge. En waar begin die herstel? In jou eie? Wow. Is dit nie mooi nie? Ek is een bykie verder, vers 11, maar Christus wat opgetreed as een hoëpriester van die toekomstige weldade, het hier die groter en volmaakte tabernakel, wat hier met hande gemaakt is, het wil sê, wat hier aan die skepping behoort nie, dis ook om die skepping wacht vir een onvergankelike, ook nie met die bloed van bokke en kalvers nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom, en een eeuwige verlossing teweeggebring. Sê een eeuwige verlossing. Jitte kerk. Wie hoe werk God het? Kom, wees vir jou werk God het. God bring herstel. Ek en jy het reeds die eerste vrug van die verlossing herstel in ons. Dieselfde Gees wat hem opgewek het
is waar, in ons. Ek en jy is nou reeds wedergebore, nie uit verganklike nie, uit onverganklike saad, die woord van God. Ek en jy het nou reeds die gees van sy seun in jou hart, wat uitroep, Abba, Vader. Ek en jy het nou dieselfde heilige gees, wat hom kom lewend maak het, wat hom opgewek het. Romeine 8 sê, om jou swakhede te help te kom. Want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, ons weet nie reg ons dinge moet doen nie, maar in jou is die hersteller. Maar kan ek nou vra, is dit net hy wat in jou hart is, of is daar ander bewusthede ook in jou hart? En wie, wat is jou hart? Dit wat hier is, is dit wat hier is. En soos jy bereken, soos jy dink, in jou hart, so is jy. Daarom bewaak jou hart. Want dit wat jy dink, dit wat jy glo, dit waarvan jy oortuig is, word jy. Maak het sin wat ek volgende vir jou bring. Sê saam met my een ewige verlossing. Ons weet, Moses bring die wet. Jesus, die Heere, ek het goed wat ek... My sonde is te min. Wat doen die wet? Ons weet die wet gee sonde krag. En die loon van sonde is die wet. En ons weet die dood. Wat het ek gesê, die loon van sonde is die dood. Die loon van sonde is die dood. Maar die loon van sonde is ook die wet. En ons weet die dood het geheers. Vanaf Adam tot by Moses. En kyk wat kon doen God. Galasiërs 3. Kyk wat kon doen hy. Ek weet my bediening ken hierdie goed. Maar vergun my dit om 'n fondasie te lê vir iets wat ek wil bring. Galasiërs 3. Met ander woorde, die dood het geheers vanaf Adam tot by Moses, en die dood het geheers as gevolg van sonde, dit wat die loon van sonde is, die dood, dit wat die sonde krag gee was die wet. En kyk wat kom doen hierdie verlossing, kyk wat kom doen die verlosser, kyk wat sy herstel bring hy, sê staan met my herstel. Kyk wat sy Galasiërs 3:21, is die wet dan teen die beloftes van God nie stellig nie, want as daar een wet gegee was, wat krag het om lewend te maak, dan sou die geregtigheid werklik uit die wet weer stop. Stop, ek kan nie verstaan dat ouens dit nie kan sien nie. Adam bring sonde in die dood in, sonde heers, vanaf Adam tot by Moses. Hier bring hy vir ons 'n verlossing, hy kom bring herstel, en hy kom volbring die wet, hoekom? Want die wet kon die mens nie lewend maak. Nou sê my logika vir my, as Adam en Moses doodgebring het, en hy bring een herstel, hy bring een verlossing, en hy bring lewe, omdat die wet en Adam jou nie kon lewend maak, die beteken dit, ek hoef nie meer dood te gaan nie. Is dit vir jou ook logika? Maar nie vir allemaal nie. Hoekom het hy die wet kon volbring? Want die wet kon ons nie lewend maak. Kyk wat sê hy verder, kyk wat sê hy in vers 23, maar voordat die geloof gekom het, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit met die oog op die geloof, wat geopenbaar sou word. Onthou hoe het ek begin, ek het so begin. As hier nog sonde en die dood is, is dat omdat ons, want die dood het geheers, die mens is onder die wet in bewaring gehou, omdat die wet die mens nie kon lewend maak nie, totdat geloof gekom het. So as geloof vir jou gekom het, dan is daar vir jou herstel van sonde, van siekte, van dood. As dit nie so is nie, is dit omdat jy nog nie by die geloof uitgekom het nie. Jo, Heere, dis groot. Dis radikaal vanoggend. Dis radikaal vanoggend, Jesus. Ons weet, Romeine 5,
Jy kan self lees van 17 tot 19, soos Adam alle mense veroordeel het. Veroordeel het om, so dat Jesus Christus alle mense, kom, regverdig tot, ons weet het. As ons nou hier leef, en ons is nog in sonde, en ons gaan dood, is dit nie omdat ons in sonde is nie, is dit omdat Adam jou nog veroordeel, omdat jy nog nie. Daarom kan die regverdige nie uit, ek draf elke oggend 10 kilometer, ek eet gezond, ek vloek nie, ek word nie kwaad nie. Jy gaan uit jou. En as jy uit hierdie geloof beginne lewe, dan sal hierdie opwekkingskrag Heilige Gees in jou, deur jou gewete, vir jou beginne lei, en hy sal vir jou sê, stop die kook, oefen 'n bietjie, hou op met dit, hou op met dat, hou op met dit. Want God soek jou. Want as jy nou drink van hierdie water wat hy jou gee, as jy in jou hart oortuig word, as jy geloof verstaan, en dit is wie en wat jy is, sal dit wat jy vanoggend hoor in jou word 'n fontein, wat sal beginne opspring tot die ewige lewe, en jy sal beginne agterkom, jy kry nie eers meer griep nie, jy het energie, wow, is dit lekker om te lewe, en God sê, uiteindelik is daar herstel. Ek preek anders vandag. Nou is die vraag, hier is die kom een grootte, kan ek dit by jy neerskryf? Hoekom geloof jy? En nou gaan ons kyk wat het Jesus te sê, nie Rudy nie, maar nie kwaad word vir my nie. Wat het Jesus gesê, hoekom moet jy geloof? Kyk wat sê Johannes 5. Johannes 5. Kyk wat sê Johannes 5. Ek lê nog net van daar sê, vers 24. Hoor wat sê Jesus in Johannes 5. Voor die kruis. Met ander woord, hy sê dit is so vir hulle, voor die kruis. Hoekom geloof jy? Johannes 5 vers 24, Jesus aan die woord, voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor, sê, hoe gloe jy deur sy woorde? Hoekom preek Rudy hierdie evangelie? Hoekom sit jy vanoggend hier? Hoekom moet jy het hoor? Sê herstel. Voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor en om glo wat my gestuur het, het die ewige lewe en kom jy in die oordeel, maar het oorgegaan, luister mooi, hoekom glo jy, het oorgegaan uit die dood. Hoekom glo jy? Nee, Rudy, dis die waar nie, Rudy, ek glo om weggeraap te word, Rudy, ek glo om hemel toe te gaan, het Jesus iets gepraat van hemel? Is daar een hemel? Ja. Hoekom glo jy? Jy glo om nie meer. En Jesus sê, as jy glo, as jy volgende verstaan wat ek verkondig, dan gaan jy uit die dood in die, so dat jy moet doodgaan en hemel toe gaan, of het jy die ewige lewe? Sê vir my, en as jy op die plek is en jy glo om nie meer dood te gaan nie, beteken dit, jy sal al hoe minder begin, siek word, beteken dit, sonde sal nie meer een krag in jou leven wees nie, nie omdat jy so oulik is nie, maar omdat jy nie meer onder die oordeel en die beheer van Adam is nie, maar daar is een laaste Adam in jou leven, en sy naam is Jesus Christus, en in jou is jy opgewekte geestkrag om jou leven te maak. Wow, Here, wow! Dus ek preek anders vandag.
Hoekom glo jy? Wat sê Jesus? Kyk wat sê Johannes 3 oor dit. Kyk wat sê Johannes 3 oor dit. Vers 14. Johannes 3 vers 14 sê, en soos Moses die slang in die woestijn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word. Jy kan self gelees, nummer 21 vers 5, hierdie volk het gesondig, hulle was ongehoorsaam. Stop gou, hoekom was hulle so? Hoekom was Israel so? Hoekom was Israel so? Want hulle het hulle sonde en hulle ongehoorsaamheid bedek met offers. Hierdie oukie het ge... Maar jy sê dis tyd om wakker te word. Oeh, Here, dis waar ons gaan bedien vanoggend. Jy kan gelees, nummer 21, en toe gaan hulle dood, toe gaan hulle nie geestelik dood, toe gaan hulle dood, en toe roep hulle weer uit na God. Toe sê God vir Moses, vat 'n paal, sit vir jou koperslang op, dit was een voorbeeld van die vloekhout. En as hulle gekyk het na die paal, het hulle weer fisies beginne lewe. Toe kom God, en hy bring dit in vervulling. Toe vat hy sy seun, en hy sit hom op hierdie hout, vir die boom van kennis van goed en kwaad verlede Sondag, so dat as jy nou kyk, as jy nou sien, as jy bewus, glo, jy nie meer nodig het om dood te gaan nie, maar weer vir ewig en vir altyd te lewe, jou regverdige ding. Dis die evangelie. Kan ek my die boodskap op YouTube sit? Kyk nou wat sê vers 15, so dat elkeen wat in hom glo, nie verlore, nie dood, nie peris mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want so lief het God die wêreld gehad, dit is die enige gebore seun gegee, so dat elkeen wat nou in hom glo, nie verlore, nie peris, nie 'n toestand na die dood, wat jy die kwaliteit wat in jou is verloor nie, maar die ewige lewe kan hê, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar om die wêreld deur om te red, en hoe te die wereld kom red, deur herstel te bring, hoe te herstel te bring, een verlossing. Hoekom kan hy die wereld nie veroordeel nie? Want Adam het die wereld reeds veroordeel tot die dood. Hy het selfs die skepping veroordeel, dat selfs die skepping wag op herstel, om vrygemaak te word van dit wat Adam ingebring het. Wow. Daarom sê Romeine 8 vers 2, die wet van Moses het sonde krag gegee, die loon van sonde was die dood, maar die wet van die gees van God het my kon vrymaak van die wet van sonde en die dood. Daarom sê in Esegiel 37 vers 14, ek sal my gees in hulle sit, om hulle weer lewend te maak, en ek sal hulle plant, ek sal alles. Daarom is die wat ontslaap het, wat in Uranus staat van aanwag die hemel is, word teruggebring. Behalwe as jy wil weggeraap word, jy gaan baie lang wag, my vriend, want jou tydlyn is uit. Jou tydlyn is uit. Hoekom was hy die laaste Adam? Wil jy weet hoekom? 1 Korintiërs 15. Jy sê, die Here gee vir my iets hierso wat ek herkou. Hoekom was hy die laaste Adam? Dis ons fondasie. Hoekom moes hy kom mens word? Hoekom moes hy jou sonde vat? Hoekom moes hy die dood namens jou smaak? Hoekom moes hy hom wat mag oor die dood het die duiwelse werke kom vernietig? Hoekom moes hy die dood tot niet kom maak? Hoekom moes hy lewe en onverganklikheid, onverderflikheid kom aankondig? Hoekom? 1 Korintiërs 21, want aangesien die dood deur 'n mens is, is die opstanding van die dode ook deur 'n mens. Kan ek nou weer skud? Mag ek radikaal wees? Daai persoon wat ontslaap het, wat gesterf het, is daai persoon dood omdat God daai persoon kom haal het?
Of was hy persoon dood as gevolg van 'n mens? Ek sê groot goed. Daarom is die opstanding van die dode ook as gevolg van 'n mens. Hy as laaste Adam was die eerstgeborene. Kan ek maar vra, wie is die volgende geborene? As mens, dit ek sê, ek bring 'n radikale stelling vandag. Gaan dink oor dit. Gaan dink oor dit, wat ek nou vir jou sê. Gaan dink oor dit. Want aangesien die dood deur 'n mens is, is die opstanding van die dode ook deur 'n mens, want soos almal in Adam sterwe, so sal ook almal in Christus lewend gemaak word. Kyk op die bord. Soos almal deur Adam veroordeel was en gesterwe het, soos almal in Christus lewend gemaak. Moet jy doodgaan om te lewe of wat hy gesterf sodat jy nou lewend gemaak weer kan lewe? Hoe toe jy kom lewend maak as eerste vrug? Herstel. Dieselfde gees waar in jou. En ons weet, ons wag nou vir die volle verlossing. Ons wag vir sy wederkoms, die verandering van verganklik in onverganklik. Maar intussen, dis ons fondasie. Genesis 2, kom ons begin. Genesis 2. Genesis 2. Vers 21. Kom ons begin. Ek gaan 'n slukkie water vat voor ek begin. Sê vir my, is dit als logika? Is dit nie mooi nie? Jesus die Here, dis fantasties. Dankie Jesus vir herstel. Kyk nou wat sê Genesis 2. Vers 21. Toe die Here God 'n diepe slaap op die mens laat val. 'N Ander woord vir slaap, 'n bedekking. Om, kyk hoe mooi is dit, om uit die slaap wakker te word, om hierdie bedekking te lig, is deur 'n dit beteken dit wat jy in jou hart nie opgekom het nie, dit wat jy met die oor nie gehoor het nie, sal God begin openbaar maak. Hoor jy dit in die bediening? Hoor jy die geluid in die bediening van openbaringskennis? Hoor jy die revelation? Sien julle dit? Dis die verskil. Kyk wat gebeur. Genesis 2 vers 21. Toe die Here God 'n diepe slaap op die mens laat val, en terwyl hy slaap, het hy een van sy ribbebene geneem en die plek daarvan met vlees toegemaak, en die Here God bou die rib wat hy van die mens geneem het tot 'n vrou en bring haar na die mens, en toe sê die mens, is dit eintlik been van my gebeente en vlees van my vlees, sy sal menin genoem word, want sy is uit die man geneem. En as jy verder lees, het God nêrens daai mens wat hy 'n diepe slaap oorgeplaas het, wakker gemaak. En die mens het geslaap. Deur die Ou Testament het die mens geslaap. En so nou en dan het God die bedekking gelig op 'n profeet, soos hy Jeremia, op 'n profeet soos Jesaja, dat hulle iets geprofeteer wat in die toekoms gaan gebeur, en toe die volheid van tyd kom, toe die hoogtepunt aanbreek, toe bring hy die verlossing en hy bring die herstel en hy lig die bedekking. Nou kan ek en jy weer 1 Korintiërs 2 vers 7, kom ons lees dit eers. 1 Korintiërs 2 vers 7, lees dit eers. 1 Korintiërs 2 vers 7. Maar ons spreek nou die wysheid van God, wat bestaan in verborgenheid, wat bedek was, en wat God van ewigheid af voorbeskik het, tot ons sy herstel. Wat niemand van die heersers van hierdie wêreld geken het nie, tot vandag toe. Want as hulle dit geken het,
sal die Here van die heerlikheid nie gekruisig het nie. Maar soos wat geskrywe is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en die hart nie van die mens opgekom het nie, wat God voorberei het vir die wat hom. Maar God het aan ons deur sy gees openbaar, want die gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Sê, Abba Vader, U het my hart. Sê slaap. Kyk nou wat sê Jesaja 29. Kyk wat sê Jesaja 29. Jesaja 29. Oh, is dit nie mooi nie? Kyk wat sê Jesaja 29 vers. Jesaja 29 vers 10. Want die Here het oor julle uitgegiet 'n gees van diepe slaap. En hy het julle oë, die profete, toegesluit. En julle hoofde, die sieners, toegebind. So het dan die gesig van al hierdie dinge vir julle geword, soos die woorde van 'n verseelde boek, wat hulle gee aan iemand wat kan lees, met die woorde, lees het toch, maar hy sê, ek kan nie, want dit is verseel. Of hulle gee die boek aan iemand wat nie kan lees nie, met die woorde, lees het toch, maar hy sê, ek kan nie lees nie. En die Heer het gesê, omdat hierdie volk, luister kerk, omdat hierdie volk my nader met hulle mond en eer met hulle lippe, terwyl hulle hart, ver van my hou, so dat hulle vrees vir my 'n aangeleerde mensegebod. Ek maak 'n radikale stelling. As jy verskil en sê, jou geloof is nie om weer te lewe nie, en jy is nie in hierdie raamwerk nie, is jy besig met een mens gemaakte evangelie. Jeste, ek geniet my vanoggend. Gee die Here eers een lekker lofoffer. En nou kan jy hom inkleer, wat ook al dit sal wees. Sê daarom, Romeine 13, Romeine 13. Hoor nou wat sê Paulus. 'N man wat die verborgenhede, wat eeuwe bedek was, kom openbaar maak het. Hoor wat sê Romeine 13 nou vers 11. En dit te meer, omdat ons nou die tydsomstandighede ken. Sê moeilikheid. Kyk op die bord. Kan ek maar die liggaam van Christus, met watter tydsomstandighede is hulle besig? Dis die einde van die wêreld, die kerk moet weggeraap word. As jy na die wêreld kyk, na die nuus, is die koms van die Here naby, dan gaan die Christene ontsnap, hulle gaan hemel toe. Maar as jy besig is, nie meer met mensgemaakte evangelies nie, en jy is besig met die waarheid, dan sê Paulus, die tydsomstandighede het aangebreek vir. Want die uur is nou vir ons daar, om uit die slaap, onder die bedekking uit te kom, want hierdie redding, hierdie volle verlossing, hierdie saligheid, het nou nader gekom, as die dag, toe jy jou hartjie vir die Here gegee het. Kan ek nou radikaal wees, hierdie volle verlossing, is vir Rudy nader, as 'n wegraping, of 'n dood, om hemel toe te gaan. Want ek glo, het my kom red, van sonde en die dood, so dat ek weer kan lewe, en as jy dit nie kan sien nie, dit nie kan verstaan nie, slaap jy, is daar bedekking, en jy is besig met die mensgemaakte evangelie. Rudy, wie gee jou die reg om het te sê, die laaste Adam, wat vir my een verlossing gebring het, die opgewekte Christus in my, gee my die reg om dit te sê. Nie een kerkraad nie, nie een sodode nie, nie een mensgemaakte evangelie nie.
Want diezelfde Gees van God, wat hem opgewek het, is in mij. Niet om mij weg te rapen, niet om mij dood te maken, niet om mij hemel te vatten, om mijn leven te maken. Dus is verder. Vers 12, in nacht het vergevorder. Nacht, duisternis. Wie, kom man, waar slaap jij in die nacht, behalve als je skof te werk? En mijn vrouw. Mijn vrouw sukkel om te slaap. Als je skof te werk, Justin slaap betekent in die dag. Maar nacht betekent slaap. Nacht betekent duisternis. Nacht betekent dood. Nacht betekent daar is geen lucht, verlig. Yes, ek kan 100 preken maken, maar ek moet hou vast. En jou kom verlig. En weet wat, hierso, toe kom hy as die lucht van die wereld. Nou is jij die lucht van die wereld. Laat jou lucht nou so skyn, dat jou hemelse Vader verheerlik word. Dus verder, vers 12, die nacht het vergevorder, dis amper dag, laat ons nou die werken van duisternis aflê en die wapens van licht aan God. Stop, kyk op die bord, onthou jy, ek het gesê, as ek en jy nog hier is en ons sukkel nog met die goed, is het omdat ons nog eindelijk slaap in duisternis sit. Ons is nog nie verlig nie, ons gaan nou die bid kom, want ek gaan een kursus aanbied oor dit om jou te help. Dus verder, die nacht het vergevorder, dis amper dag, laat ons aan die werken van duisternis aflê en die wapens van die licht aan God. Kom skryf hier so, licht. Ons hou dit daar. Sê vir my, wat doen licht? Hy verdryf duisternis. Wie wat? Christus. My bewustheid Christus in my. My bewustheid, ek is saam met Christus verborgen in God. My bewustheid licht. Want ek het versadig geword. Psalm 103 vers 5 sê, hy wat jou siel kom versadig met die goeie, so dat jou jeug weer niet word, soos die van de arend, sê herstel. Jy sê, mag ek het vertel? Mag ek, kan ek het vir julle vertel, maar ek sal het uithaal. Mag ek maar vraag, wanneer laas het iemand van jou geskinder omdat jy wil lewe? Dis nou, ek moet hom los, hom moet ek oplos. Kan ek maar vraag, wanneer laas het die kerk oor hulle preekstoel van jou gepraat omdat jy wil lewe? Wanneer laas? Mag ek het maar vraag? Kijk, ons in vers 13, laat ons welvoeglik wandel, soos in die dag, nie in braserij en dronkenskap nie, nie in ontug en ongebondenheid nie, nie in twis en neidigheid nie, hy beskryf daar die vrug van die werk, van die vlees, die werke van die vlees. Onthou julle, Galasiërs 5, braserij, twis, jaloesie, hoekom dronkenskap, hoekom al hy goed, wil jy weet hoekom? 1 Korintiërs 6 vers 12 sê, alles is my geoorloof, maar ek sal my hier iets laat, oorheers nie. Met ander woord, hoekom dronkenskap? Hoekom raak jy dronk? Hoekom skinder jy? Hoekom raak jy jaloers? Want dis nie die gees van God wat oorheers nie, is 'n jaloesie gees, is 'n verslawingsgees. Hoekom kyk jy pornografie? Hoekom kyk jy dit? Want dis nie die gees van God wat jou oorheers om jou lewe te maak nie. Dis 'n ander gees wat besig is om jou dood te maak. As jy nie vir iets in die wereld kan nie sê nie, het jy probleme. Kijk, ons in vers 14, maar beklee julle met die Here Jesus Christus. Maar beklee julle met die Here, wat moet ek in beklee? Om in weg te sink, waar sink ek weg? Beklee julle met die Here Jesus Christus, en maak geen voorsorg vir die vlees, om sy begeerlikhede te bevredig nie. Hoe kos los ons aandagse preek? Nou, kos kyk na een paar voorbeelde. Hoe? Matteus 9. Matteus 9. Kyk wat sê Matteus 9, 18. Terwyl Jesus vir hulle dit sê, kom daar een sekere owerste en val voor hom neer en sê voor die kruis, my dogter het nou net gesterwe, maar kom en lê u hande op haar en sê, ek soek jou aandag. Wie stem saam
dat as Jesus daar op hy toneel moes opdaag, ons gaan nooit lees, en Jesus sou sy hande op die dochter geleed wat gesterf het, sou sy opstaan. Wie geloof dit? Nou moet ek jou vraag, as dit waar is, en hy het jou so lief, en hy het daarna jou sonde vir jou kom word, hy het daarna jou dood vir jou kom smaak, hy het daarna jou duivel vir jou kom uitsorteer, en toe hy jou sonde as jy wegsterf, en die gees wat hom opgewek het, wat nou in jou is. Wat is nou die verskil? Ek wil lees verder, vers 22, en toe Jesus in die huis van die owerste kom en die fluitspelers sien en die skare wat te kere gaan, het hy vir hulle gesê, gaan weg, want die dogtertjie is nie dood nie, sy slaap. En hulle het hom, dankie toch Jesus, hulle lag nie net, hulle het vir my uitgelag, hulle het vir jou uitgelag. En na die skare uitgedryf was, het hy ingegaan en haar hand gegryp en die dogtertjie het opgestaan. Hoor wat sê Paulus in Efesiërs 1 nou? Hoor wat sê Efesiërs 1 nou? Hoor van Paulus. Onthou jy Paulus gesê, omdat ons die tydsomstandighede ken, die uur vir ons daar is om nou die slaap wakker te word. Kyk wat bid Paulus in Efesiërs 1 vers 17, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Verligte oë, sê verligte oë. Van julle verstand so dat julle kan weet, sê weet. Wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, watter krag na die werking van die krag van sy sterkte, watter krag wat hy gewerk het in Christus toe hy die dode opgewek het en hom laat sit het aan die regterhand in die hemele, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekoms. Wat beteken dit? Dit beteken as er nog iets in jou leven is, wat groter is, as die opgewekte Christus in jou, slaap jy. Maar as jou verligte oë, as jy by waarheid uitgekom het, is hier niks in hierdie wêreld wat jou kan definieer, is hier niks, wat ook al sy naam is, groter, as die opgewekte Christus in jou nie. Want as die Efesiërs 1 verder lees, het hy gekom, en hy sit bo alle over jou, bo mag, en hy vat sy volheid, en hy sit sy volheid in jou, as die liggaam. Here, dis mooi. Ek is verslaaf in dit wat ek nou vir jou sê. Verligte oë beteken om te weet, om wat te weet? Om dit te weet. Daarom, kyk wat sê Johannes 11 nou. Onthou julle Lazarus, wat uit die dode opgewek, hoor wat sê Johannes 11 nou. Hoor wat sê Johannes 11. Hulle sê Lazarus is dood, ons stel het op vers 9 op, Johannes 11 vers 9, Jesus antwoord, is daar nie 12, hoor hoe mooi is dit, is daar nie 12 ure in die dag nie. Kyk op die bord, hierdie is nacht, en hierdie is dag. Hy sê, is daar nie 12 ure in die dag nie? As iemand in die dag wandel, bewus, weet, as iemand in die dag wandel, stamp hy om nie, omdat hy die lig van die wêreld, wat beteken dit? Wanneer jy in situasie sit, wanneer jy in omstandighede sit, sien jy die donker, sien jy die moeilikheid, of as jou oog Christus, sien jy die lig, en jy word in jou siel nie moedeloos nie. Jy bly rus in sy liefde. Chris, onthou jy, al die sessies in ons kantoor, of het jy in jou siel vermoeid, belas, moedeloos geword, omdat jy nie meer die lig sien nie. Lees verder.
Vers 10. Maar als iemand in die nacht wandel, stamp hy om. Luister nou kerk, omdat die lig nie meer sien nie, omdat die lig nie in hom is nie. Omdat die lig nie in hom is nie. Daarom kyk wat sê Efesiërs 5. Ons gaan hierdie goed in diepte behandel. Hoe om daar te kom, hoe om daar te leef, te bly leef. Daarom kyk wat sê Efesiërs 5 nou, Efesiërs 5 vers 14. Vers 14 sê, daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die, en Christus sal oor jou, stop gou daar, kan ek gou vir ietsie wys. Van dat Adam en Moses die dood oorgedra het op alle mense, slaap alle mense. Tot na die kruis slaap die kerk. Dis hoekom daar gedurig kry jy SMS, iemand het ontslaap. Kan ek baie radikaal wees? My pa en jou geliefde wat nou in die hemel is, in die staat van afwachting, wat gesterf het, het ontslaap. Tussen hulle en die kerk wat slaap, wat onder een bedekking is, is daar geen verskil. Hy sal met sy parousia, met sy wederkomst, die wat ontslaap en die wat slaap, wakker maak. Maar Paulus sê, die uur het gekom vir die bediening, om nou uit die slaap wakker te word. Jy kan nou begin wakker word, jy kan begin die licht sien, en jy kan as eerste vrug begin lewe. Jy kan kies, maar God sal jou wakker maak, het sy met sy wederkoms, soos al ons geliefdes. Hulle was nog nooit wakker nie. My papa was nog nooit wakker nie. Ek sê, Here help my. Ek wil nie doodgaan nie. Ek wil lewe. En ek wil ander help om te lewe. Maak my wakker. Dis hoekom ek begin goed sien. Wat ander nie sien nie. Woe! Wat 'n voorreg. Ah, wat 'n voorreg, Here. Wat 'n voorreg. Vers 15, pas dan op dat jy nougeset wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse. Koop die tyd uit, omdat die dae boos is. Onthou jy verlede week en die vorige week, dit gaan al hoe moeiliker word. Vir hulle, maar nie vir jou nie. Vir jou al hoe meer herstel, vir jou al hoe meer hemel op aarde. Oeh, Here, dis mooi. En koop die tyd uit, omdat die dae boos is. Daarom moet jy nie onverstandig wees, jy maar verstaan wat die wil van die Here is. Wat is Godse wil? Dat jy weer... Godse wil is so krachtig, dat as jy nie by waarheid uitgekom het nie, en jy nog onder bedekking jy ontslaap, sal God sy wil uitoefen, hy sal jou terugbring vir lewe. So ernstig is God. So kan ek maar sê, die tyd is vir ons hier om uit die slaap wakker te word. Ons verstaan wat dit beteken nie. Ons verstaan wat dit beteken. Nou, wat beteken word wakker? Dit beteken word bewus van die realiteit. Dit beteken besef, wat is die werklikheid van wie wat God is? Met ander woorde, toe ek vir jou vraag wat jy glo, en jy sê vir my, jy glo om nie meer dood te gaan, om te bly lewe, beteken dit, jy het wakker geword. Jy is besig om op te staan, uit die dood, uit die slaap. Word bewus, want jou bewustheid word jou realiteit. Besef, wat is die werklikheid van wie en wat God is? Wat beteken slaap? Slaap is 'n sluimerende toestand van die gees. Die diepe slaap beteken, die gees van die mens het geslaap, sy gewete was sluimerend, want hy kon 'n offer bring om het te bedek. So om die slaap wakker te word, beteken om die gees geleid te word, beteken 'n rein gewete. My gewete is die een wat die Heilige Gees gebruik. Ek het nie meer 'n wet nodig nie, ek het nie meer 'n tagmeester nodig nie. Ek het die vermoë om te onderskei wat is reg en wat is verkeerd. Want omdat ek die gees gelei word, is ek nou reeds seun van God. Ek geniet reeds die eerste vrug tot die dag van volle verlossing. Die verandering van verganklik en onverganklik, die herstel, en selfs die skepping wag vir dit, en selfs die engele is begeerig. 1 Petrus 1 vers 12, om dit te sien. Hulle kan nie wag om te sien hoe lyk God nie. En hier sit sy beeld, hier sit sy gelykenis. Slaap beteken 'n toestand, 'n sluimerende toestand van die gees. Slaap is afgelei van die woord hapnos, hypnose,
Omdat geen slaap is siel gehypnotiseer. Dus hoekom iemand kan treur, dan breng je die goeie nuus, dan stem hulle saam, maar hulle sien het nie. Hy slaap. As die geest levend gemaakt word, moet siel vernieuwen word, daarom vernieuwen jou denken. Sê vir my, moet jou geest levend gemaakt word, of sê Efesiërs 2, jy wat dood was door die misdade is levend gemaakt, jy is saam met Christus opgewek, jy sit saam met hom in hemelse plekke, jy is sy maaksel, geskapen in Christus, door homself toeberei tot goeie werke. Nou moet siel vernieuwen, zodat jy kan opstaan uit die dood, want aangezien die dood door een mens is, is die opstaan van die dode ook door een mens. O Heere, dis mooi. Dis mooi. Ons lees in 1 Korintiërs 15, 45, Adam was een levende siel. Die laatste Adam, een levendmakende geest. Ek sluit af, wat is een levende siel? Levende siel beteken, die leven van die mens is in sy siel en die siel is in sy bloed. Dis hoekom as jy siek word, gaan jy dokter toe, dan trek hulle jou bloed. Wat is een lewendmakende geest? Een lewendmakende geest, die leven van die mens, is in die geest van God, in die geest van die mens, wat die siel van die mens vernieuwe, door die woord onvergankelijke saad, zodat die mens een vlees lichaam weer verewig kan leven. Daarom sê Romeine 8 vers 11, die selfde Heilige Geest wat om die dode opgewek het, wat nou in jou is, is daar om jou sterflike lichaam levend te maak, en as jy dit verstaan, en jy het wakker geword, en jy besef dit, en jy begin te groei, dan sal bloed al hoe meer reiner, gezonder word, en griep, en siekte, en nonsens, los jou uit, want jou leven is nie meer in jou bloed, in jou siel nie, jou leven is in die Geest van God, in jou, want ek sal my geest in hulle sit, om hulle weer levend te maak. En jy het reeds in jou. Adam het geëet van die boom van kennis, van goed en kwaad. Die laatste Adam laat ons eet van die kennis, van die goedheid, van God. Daarom sê Johannes 17 vers 3, luister mooi, daarom sê Johannes 17 vers 3, en dit is die ewige lewe, om die enige en waarachtige God te ken, en Jesus Christus die Seun wat hy gestuur het. So hoe meer hierdie lewendmakende gees manifesteer, hoe meer lewe ek. Hoe Rudy, hoe, en ek sluit met dit af, Matteus 6, Matteus 6, het is iets ontvang. Matteus 6, as ek bietjie radikaal deurkom, vergewe my, spreek my vry, laat my gaan. Hoe doen hy dit? Matteus 6, 22, ek sluit af, Matteus 6, 22, die lamp van die lichaam is die oog. As jou oog reg is, sal jou hele lichaam verlig wees, maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele lichaam donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Wat beteken dit as jou oog reg is? As jou bewustheid reg, die woordjie reg beteken, jy weet hoe om met omstandighede en situasies te deel, want as jy in 'n situasie is, is jou fokus Christus, jy word nie bemoeid nie, jy word nie moedeloos in jou siel nie, want weet jy hoe werk dit, en ek sluit daarmee af, jy is vlees, vlees gaan dood as gevolg van Adam, jy het 'n siel, 'n dinkende partij met emoties, gevoel, 'n wil, en dan is daar gees. Gees het geslaap. Adam was een levende siel. Die lewe was in sy siel en sy siel was in sy bloed. Hy het doodgegaan uit stof tot stof. Maar toe kom bring hy vir jou een volle verlossing, toe bring hy herstel, toe vat hy dieselfde geest wat hom die dode opgewek het, en die geest is nou in jou geest, jy is levend gemaakt. Jy kan nou deur waarheid, openbaringskennis, wakker word. Hoe meer jy wakker word en siel bewus word van wie en wat goed is, sal siel, vlees, levend maak. Want mag dit met jou goed gaan in alles, mag jy gezond wees, soos dit met jou siel gaan. Daarom siel word vernieuwe deur waarheid. En jy ervaar hierdie lewe in jou vlees.
mense, is dit nie fantastisch nie? Daarom, hierdie openbaring is groot, God is geopenbaar in die vlees, is gesien deur engele, is verheerlik in die gees, jy is reeds lewend gemaak, word nou net wakker, begin nou bewus raak, begin nou God bewus raak, God so goed in situasies, in omstandighede, God is goed, God is groter, halleluja, dan vol vlees, energie, blijdskap, vrede, maar as dit nie so is nie, gaan siel, vlees beïnvloed, jy raak moedeloos, jy voel nie lekker nie, jy wil nie eens eet nie, jy is moeg, en vlees, gaan dood, aan die einde van dag, met die volle verlossing, sal vlees, bly lewe, daarom sê Johannes 17 vers 2, aan Jesus is alle mag gegee, oor jou vlees, en my pa, wat ontslaap het, sy vlees, sal hier opgewek word, onverganklik, onsterflik, maar ek en jy, kan deur ons geloof, begin verander, want hier sal een geslag wees, wat hier sal doodgaan nie, wat hier sal doodgaan nie, en ek het gesê, Here, ek glo. Amen. Gee my lofoffer. Is dit nie mooi nie? Amen.